Erika moet sê ek wag nou vir my nuwe eiendom om nog te registreer. Baie dankie vir julle. En dis absoluut 'n groot plesier. Baie dankie dat jy ons geleentheid gegee het om jou op hierdie journey te kan help. Wat ek wel kan sê vir die wat hierdie video kyk, hierdie is 'n H2A werker en as jy 'n H2A, H2B werker is of 'n Suid-Afrikaner is wat oor see werk en woon en eiendom hier in Suid-Afrika wil koop, moenie wag tot jy terug is in Suid-Afrika nie. Doen 'n aansoek terwyl jy in Amerika is. Ja, dit gaan jou nou 'n paar rand ekstra kos omdat jy dokumentasie daardie kant gaan moet teken as jy nie power of attorney in Suid-Afrika het nie, maar reik uit na ons toe. Ons gaan jou help en ons gaan jou guide op hierdie journey vorentoe, maar baie geluk met hierdie. Ons is so trots om deel van hierdie journey te kan wees en ons kan nie wag tot daardie eiendom op jou naam registreer nie. Ons weet al die dedication wat ingaan en al die opofferings wat jy maak om hierdie vir jouself te kan doen. Reik uit na ons toe as jy wil eiendom koop. Ons gaan jou help en ons gaan jou guide op die journey vorentoe.